Ons is bij die tweede deel van die Israël-Hamas conflict as 'n eindtyd verborgenheid. En het ons verlede week, verlede keer stilgestaan bij die definities van wat beteken die woord Palestina, waarom is Gaza belangrijk, en dan verschillende gebruiken van die woord Hamas in die Bijbel, in die antieke Joodse en Arameese taal, het die woord Hamas geweld, vernietiging, fanatisisme, een hoë koers en ijver en omverwerping beteken. En hoe die Bijbel dan in die Oude Testament al reeds voorspellings gemaakt het van wat die gevaar is van hierdie demonische houvas wat daar is als gevolg van hierdie antieke oorlog tussen Israël en die Palestijnen ten opzichte van die bezet van die land. En dat die Romeine in 63 voor Christus om Israël se verbintenis by die land te vernietig, terwijl hulle vervolg het, die naam verander het na die antieke vijand van Israël, die Filistijnen of dan Filistia. En wil ons dan nou vandag voortgaan bij die tweede gedeelte, die oorlog in die Midde-Ooste, die Hamas-Israël conflict, maar meer kyk na 'n baie belangrike mysterie. Ons het verlede keer genoem van de 50-jarige herhaling van een gebeurtenis, ons wil 'n bietjie meer detail daarover in hierdie volgende afdeling dan nog gee. So kom ons spring weg met hierdie konflik as 'n eindtyd verborgenheid. As ons kyk na ander tekste wat 'n oorlog met Israël in die skrif beskryf, dan is die eerste tekstvers wat ons, of hoofstukke wat ons aandag trek, is die gedeelte van die profesie in Esegiël 38 en 39. So as jy kyk na die profesie, wat praat van 'n gesamentlike oorlog van die laaste dae teen Israël, word sommige nasies wat ons nou aan die einde van die vorige deel genoem het, ook as gemeenskaplike bondgenote genoem van die Hamas-Israël konflik en lande wat pro-Hamas is en dan ook lande wat genoem word in die Esegiël 38-39 konflik waar Rusland 'n groot mag gaan wees met 'n Arabiese bondgenootskap en word Turkye, Iran, Sudan en Libië ook dan in hierdie profesie genoem. Wapens wat in die Hamas-konflik gebruik word, kom direk van Iran af. Die vraag is nou, kan die oorlog wat nou woed in die Midde-Ooste oorvloei in die Gog en die Magog-oorlog van Esegiël 38 en Esegiël 39? Nou, alhoewel dit nog baie onseker is, kan dit baie makkelijk die begin wees van die idee om saam te span en Israël nou finaal van die aardbol af te vee. En as jy Esegiël 38 en 39 sou lees, dan sal jy sien dat hierdie die fokus is om teen Israël op te staan in 'n tyd dat Israël in vrede leef, 'n tyd wanneer daar dalk 'n vredesooreenkoms gesluit is, sal hierdie Russies-Arabiese bondgenootskappe Israël inval met die doel om Israël te vernietig en sy houvas in die Midde-Ooste dan te kry. En soos wat Esegiël 39 lees, daar 'n wonderwerk plaasvind waar God dan vir Israël stry, die Arabiese bondgenote en Rusland vernietig. Maar dat dit 'n voorloper hierdie kan wees, is onseker, maar baie moontlik. Nog 'n raaisel waaraan oor ons moet nadink, is die volgende.
In Daniël hoofdstuk 10 lees ons van Daniël se gebed ten opzichte van al van vers van hoofdstuk 9 af, waar Daniël die Heere soek vir die uitkomst van Israël. Wat is die toekomst van Israël? Omdat Daniël toe aan die einde van die 70 jaar van ballingskap leef, en hy gesien het Jeremia gesê dat die volk 70 jaar in ballingskap sal wees, begin Daniël in hoofdstuk 9 en dan 10 begin hy die Heere soek ten opzichte van die toekomst van Israël. En die Heere vir hom in hoofdstuk 9 die profesie gee van die 70 sewetalle, wat 69 van die 70 al afgehandel is met die sterwe van die Heere Jezus aan die kruis, toe die gesalfde uitgeroei word in vers 25 en 26. En dan die laaste sewetal, of die 70ste weertalle van die 70 sewetalle, die laaste 7 jaar nog in die toekomst lê. Maar kom ons fokus op die gedeelte of die besoek van die engel wat aan Daniël die antwoorde kom bied in hoofstuk 10. Daniël bid vir leiding in verband met Godse planne vir sy nasie en vir sy stad Jerusalem aan die einde van die Babyloniese ballingskap, terwyl die Mede-Persiese Ryk nou al die Babyloniërs verower het, en dat Daniël nou in hierdie Mede-Persiese tyd lewe, en hy nou agterkom dat die Here pad met Israël moet begin loop. Hy het onthou, soos ek gesê, dat die profesie van Jeremia 25 van die 70 jaar van ballingskap oor Israël aangekondig is, en hy het nou aan die einde van daardie dag gelewe, en nou vra hy die Here vir antwoorde. Hy wil weet wat die toekomst van Israël sou wees. En dan lees ons in hoofstuk 10 dat 'n engel na Daniël gestuur word met God se antwoord vir Daniël. Maar dat die engel 21 dae geneem het om te kom met die antwoord op Daniël se versoek. So vir 21 dae is hierdie engel op pad van die hemel af, van die teenwoordigheid van God af, tot op die aarde vir 21 dae, 3 weke, word hy dan nou in sy reis vertraag of dalk verhinder om by Daniël uit te kom. Die engel is verhinder, lees ons in hoofstuk 10, deur die heerskappy van die Perse, of dan die ou vertaling sê, die 53 vertaling sê, die prins van Persie, of die prins van die Perse, waarteen hierdie engel moes veg, wat hierdie Persiese heerser hom weerhou het, om God se beloftes vir Daniël te bring. Nou, die gees van die prins van Persie was 'n demoniese gees wat teen God se voornemes vir Israël werk en ook dan probeer het om die antwoord te weerhou. Want as jy later kyk, sal Daniël ook sê dat hy gekom het nadat hy weerhou is vir Daniël die boodskap gee, en dat hy sou teruggaan en ook teen die prins van die Grieke, van Griekeland sou veg. So, ander woorde, as jy Efesiërs 6 vers, hiervan vers 10 af lees, sal jy sien dat ons worstelstryd nie teen vlees en bloed is, maar teen owerhede, teen magte van die duisternis van die lig. So, ander woorde, daar's demoniese magte aangestel, glo ek, oor elke werelddeel, oor elke omgewing, oor elke stad, wat die planne van God vir daardie stad teestaan, en daardie stad probeer, of die omgewing of die land dan, probeer vernietig of in onkunde hou, sodat die seëninge van God dan nie kan deurbreek. So die prins van Persie is dan 'n demoniese gees, wat teen die voornemens van God vir Israël werk, en wat nou vir Daniël weerhou word, deur 'n engel te staan, om hierdie boodskap aan Daniël te kom deel.
Ons weet dat geeste niet kan sterven. Nie. Dat het geesteswezens is en daarom werk hier die geest of hier die prins van Persie steeds tegen die volk Israël. Vandaag zal hier diezelfde geest dan die demonische geest van Iran wees, want Persie is die hedendaagse Iran. So ander woorde, hier die bose geest wat tegen God zijn plan voor Israël zal werken. Zal dan die geest van Persie of die prins van die Perse wees, en dan in die hedendaagse leven dan die geest of die demonische macht wat oor Iran invloed uitoefen. Iran vervaardig een groot hoeveelheid kernmissiele en kernwapens met één doel, en hulle skroom om dit te sê nie, die vernietiging en die vernedering van die volk Israël. Iran was die hoofborg van wapens, of is die hoofborg van wapens aan Hamas. In hulle heilige jihad, hulle oorlog tegen Israël met die poging om die beëindiging van God se planne vir Israël te halt of te stop. Dat Hamas gedoen het, wat hy gedoen het tot op vandag, was hoofsakelijk te danken aan die invloed en die bijdrage van hier die prins van Persie, Iran. Het is hartseer om te zien en te verstaan ook dat Amerika hiermee verbind is, want president Biden het meegewerkt dier geld aan Iran te verskaf, meegewerk saam met hierdie bose, demoniese prins van Persie, dier miljoene dollars aan Iran te gee. En ongelukkig het hierdie gee van hierdie wapens, van hierdie dollars, wat gebruik is vir die vervaardiging van wapens, op 'n datum plaasgevind toe Amerika die September 11 terreuraanvallen jaarliks onthou en herdenk. Tragisch dat het op diezelfde datum is als wat sogenaamd die Arabische terroristen in Amerika ingevallen het en op 11 September dan in die World Trade Center's gebouwen ingejaagd het, wat later die geveg tegen Iran zou wees en tegen Pakistan en die terreurdade om Osama bin Laden dan te vermoor het. Dat het laat een mens wonder oor die echtheid van hierdie aanval. En ek wil nie nou die conspiracy theorie van 11 September ophou nie, maar het is interessant dat hierdie meewerking, eers was dit die vijanden wat Amerika aangeval het, en nou is hierdie selfe vijanden word nou deur Amerika gesteun, deur miljoene dollars aan Iran te gee. Dit laat mens wonder. Ons kom nou baie interessante gedeelte, en dis nou hierdie mysterie van die 50 jaar, tussen 73 en 2023. Die geskiedenis wat homself herhaal. Daar bestaan een 50 jaar mysterie wat voorspel het wat op 7 oktober sou gebeur en ook wanneer alles sou gebeur en hoe dit sal eindig. Hierdie mysterie spreek van 'n antieke raaisel met die herhaling of dan die vervulling van hierdie gebeure later in die moderne tyd. Die raaisel van die 50ste jaar, soos gekoppel is aan die jubileense jaar, die jubilee van die Jode, is gekoppel aan die terugkeer
of die herstel van Israël. Dat hierdie, en ek gaan nou verduidelik hoekom ek so sê, dat hierdie jubeljaar elke 50ste jaar sou wees. En daar sou die volk dan die slawe moes vrylaat. Hulle sou moes terugkeer na hulle land van oorsprong toe en daar sou 'n vernuwing in die land gewees het. So hierdie 50ste jubeljaar feestyd is gekoppel aan herstel, terugkeer en 'n positiewe draai in die viering van Israëlse verbintenis aan God. Die verbond ten opsigte van die beloftes van God aan Israël van 'n koning op die troon van Dawid oor Israël met die terugkeer van die volk na die land van die belofte is juis hier ter sprake. En ons het nou al by 'n paar keer genoem dat Jesus terugkom en dat die verdrukkingstyd na die kerk weggeraap is ten doel het om Israël tot nasionale bekering terug te roep. Hulle sal sien dat die antichrist die valse Messias is. Hulle tot die Messias sal wend. Hulle hom sal aanvaar, die merk van die antichrist nie sal vat nie. En wanneer Jesus kom met sy tweede koms, hy sy voet op die olyfberg sal sit, hy die oorblyfsel van Israël sal beskerm en dan vir hulle 'n koninkryk in die land op die troon van Dawid in Jerusalem vir 1000 jaar opvestig. So dis die agtergrond van die verbond waarheen hier Israël werk, dat hulle moet terugkeer om hulle Messias in Jerusalem te gaan aanbid. Kom ons antwoord eers die vraag om nou te verduidelik. Wat is 'n Sabbat en 'n jubeljaar? Elke 7de jaar moes die volk die land laat rus en niks saai of afoes nie. Maar moes in daardie 7de jaar die Here vertrou vir opbrengs en ook dank aan hom gee vir die vorige jare se voorsiening. En moes die 7de jaar dan 'n sabbatsjaar van rus wees, wat verwys na die voltooide skepping, dat God dan op die 7de dag gerus het. Moes Israël dan elke 7 jaar die land laat rus, God vertrou vir 'n opbrengs en aan God dank gee, dankie sê vir sy voorsiening. Elke 7de sabbatsjaar of 49 jaar moet ook herdenk word en afgebaken gewees het en een kant gesit geword het en moet die daarop volgende jaar, die 50ste jaar, ook aan die Here toegewy word. En dit sou dan die jubeljaar of die Year of Jubilee genoem word. So, anderwoorde, elke 7de jaar is 'n sabbatsjaar. Elke 7de sabbatsjaar, vir 49ste jaar, moet die 49ste jaar 'n sabbatsjaar wees en die 50ste jaar moet dan 'n jubeljaar wees. In Levitikus 25 lees ek die volgende, vers 10. En julle moet die 50ste jaar heilig en 'n vrylating in die land uitroep aan al sy bewoners. Dit moet vir julle 'n jubeljaar wees. Hoor nou, dan moet julle elkeen na sy besitting en elkeen na sy geslag terugkeer. So wanneer die jubeljaar gevier word, word dit 'n terugkeer na die oorspronklike verbintenis van God se verbond, maar ook 'n vooruitsien, 'n profetiese vooruitskou na Israël se terugkeer na die land van die belofte, sodat die Messias daar vir hulle koning op die troon van Dawid in Jerusalem kon wees. Op ander woorde, baie belangrik dat hierdie verbond dan nou hierdie jubeljaar ook verbonde is aan die verbond wat God met Abraham en Dawid gemaak het ten opsigte van 'n koning in die land in Jerusalem, maar ook 'n terugkeer. En dis hoekom die Jode hierdie jaar en dan hierdie 7 Oktober dan
so sou feest, die jaar van die vreugde van die wet van God, het ons in die begin gesê. Vers 11 van Leviticus. Een jubeljaar moet dit, die 50ste jaar vir julle wees. Julle mag nie saai en ook nie afoes wat opslaan of die druiwe van die ongesnoeide wingerdstok dan afsnijden. En hy gaan verder en hy sê dat hierdie moet dan vir julle die opbrengs wees. Julle moet nie nuwe plant nie, maar dit moet ook wees vir die wees en vir die vreemdeling om Godse goedheid deur Israel aan die ander volke te bied. Want hy het vir Abraham gesê dat in jou sal ek al die geslagte van die aarde sê, en dis die oorsprong dan van hierdie jaar van die jubeljaar of die Year of Jubilee. Met die viering van Godse getrouheid die afgelopen 7 jaar van die Sabbatjaar en dan ook die 7 Sabbatsjare wat voorbij is, die 49 jaar, het hier die 50ste jaar dan die vertrouwen weer teruggeplaas in God en in sy voorsiening en die volk ook herinner aan die verbond dat hulle in een land van die belofte bewaar sal blij en dat daar oor hulle een koning sal wees. Dit sou dan ook verdere seën vir die volk en die land wees, wat specifiek aan hulle gegee is, die land dan Israel. Dis waarom die hierdie 7 Oktober 2023, die 50ste jaar dan, na die Yom Kippur oorlog van 73, vir die Jode so een unieke tyd sou gewees het. God sou vir hulle genoeg gee, maar ook die volgende oeste vir die volgende 7 jaar vir hulle seën. En dis waarom hierdie 50ste jaar so belangrijk is. Ook, dis dan die rede dat die volk weggevoer was vir 70 jaar. Omdat Israel deur hulle goddelose konings vir 490 jaar nie hierdie gedenkjare gehou het. En die Here dan die land dan vir 70 jaar rus gegee het, deur die volk dan vir 70 jaar weg te voer. Eers was die noordelike ryk weggevoer in 722 voor Christus en toe ook later die suidelike ryk in 586 voor Christus. Omdat hulle goddelose konings Israel en Juda die volk verlei het om agter ander gode aan te gaan en nie hierdie vertrouwingsverbintenis na te kom nie. Dit is skend en dit te veronagsaam. En het God juist vir die suidelike stamme, die twee suidelike stamme, hierdie tydperk tussen 722 en 586 gegee, om te leer uit die sondes van die noordelike ryk, sodat, soos wat hy verduidelik in Jesegiel, dat die jonger sissie by die ouer sissie sou leer om nie die pad van die ou sis te stap. En dis waarom die volk dan weggevoer was, omdat hulle hierdie tye nie nagekom het nie, en God dan die 70 jaar van rus vir die land gegee het om die land terug te bring in die verbondsverhouding. Wat uiteindelik dus beteken, is dat wat in die 50ste jaar gebeur het, ooreenstem met dit wat in die vorige 50ste jaar dan gebeur. Soos die Here in die vorigste 50ste jaar geseën het en hulle teruggebring het, soos die viering van die nuwe 50ste jaar in ooreenstemming dat as hulle in hierdie tyd aan die Here vasgehou, die Here sy verbond sal hernie deur dit weer te doen. Met ander woorde, 2 jaar na agter mekaar wat hulle nie sou oes en opbrengs sal hê, maar dat die Here hulle sou seën en ook 'n seën vir die ander volke wees. Dit stem ooreen met wat 50 jaar dan ook gelede gebeur het. Maar herhaal homself ook, beantwoord dit, vervul dit, of stem dan ook daarmee saam. En dis wat hierdie mysterie dan nou so belangrik maak. Hierdie verborgenheid is vooral verbind met die nasie Israel, maar dit raak beslis die hele wêreld. Israëlse
wedergeboorte, dan nou in hierdie 50 jaar, is gekoppel aan die jubeljaar, of dan, soos ek nou gesê het, die 50ste jaar, die terugkeer, of dan die herstel van Israel. Hierdie raaisel dek baie interessante klomp dinge. Dit dek die antieke stad Jerusalem. Dit het 'n rol gespeel in die eerste wêreldoorlog wat die oorlog ontketen het. In werklikheid het dit twee spesifieke ander oorloë ook van die moderne tyd bepaal. Ons dink maar net aan die oorlog in 1967 en in 73 wat nou, as ons nou verder kyk, homself herhaal in 2023. Hierdie raaisel het ook 'n invloed gehad met die val van die Ottomaanse Ryk aan die einde van die Eerste Wêreldoorlog. Die optrede van die destydse Britse Ryk wat 'n Joodse of 'n Israeliese mandaat in die land geskep het, en ook met die stemming van die Verenigde Nasies in 1948, dat Israel dan herstel sou word as 'n volk. Selfs met die optredes van Amerikaanse presidente, soos president Trump, het hierdie geheime raaisel, en dit is nou 'n baie groot ding waar ons nie gaan praat nie, het dit ook 'n bepalende faktor gespeel. Jy moet tog gerus die boek van Jonathan Cahn lees, die Josiah's Manifesto, wat hy in baie detail hieroor praat, baie interessante leesstof. Hierdie raaisel raak eintlik elke persoon wat in die wêreld vandag woon. Dit het die jaar bepaal wanneer ook COVID in die wêreld sou inkom. Die presiese tyd, die maand, die week en die presiese dag wat dit die wêreld arena sou betree, en Jonathan Cahn hanteer dit baie interessant in sy boek, maar ons wil nie daarby stilstaan nie. Dit het bepaal hoe die pandemie elke persoon op die aarde se leefwyse sou verander het, toe algehele inperking geïmplementeer is, asook die tyd wanneer die COVID-bedreiging sou eindig. Hierdie raaisel van 50 jaar het 'n loop tussen 1970 tot 2020 en ook gebeure van 1973 tot 2023 ook in tye in hierdie tye afgespeel wat hierdie raaisel 'n merk en 'n invloed gehad het. 6 Oktober 2023 was eintlik die herdenking van 'n rampspoedige oorlog wat in 1973 plaasgevind het. Die Yom Kippur oorlog, presies 50 jaar gelede, op die dag en op die datum. So 6 Oktober het die Jode Yom Kippur gevier, die Versoendag, wat dan ook op 6 Oktober 2073 plaasgevind het, en waar die oorlog ook van die Yom Kippur op daardie selfde dag plaasgevind het, vier hulle in 2023, 6 Oktober, dan die herdenking van Yom Kippur in 1973, maar ook die Groot Versoendag, die Yom Kippur van die siviele en die godsdienstige feeste van die Israëlse kalender van die moderne tyd. Die Yom Kippur oorlog was 'n massiewe landinval op die land van Israel en op Israeliese grondgebied. Die vergelyking, die Hamas aanval is presies 50 jaar later ook 'n massa grondinval op Israeliese grondgebied. Dis die eerste van sy soort in 50 jaar sedert die Yom Kippur oorlog. En so wat dit 50 jaar gelede in 73 plaasgevind het, is dit die eerste keer weer in 2023 vind dit plaas. Die Yom Kippur oorlog was 'n verrassingsaanval wat die Israeliese intelligensie onkant betrap het in 1973.
Die Hamas-aanval 50 jaar later, 2023, het diezelfde effect en diezelfde strategie gehad. Die Yom Kippur-oorlog in 1973 het op een zaterdag begin. Diezelfde met die aanvallen van Hamas 7 oktober 2023, ook op een zaterdag. Die Yom Kippur-oorlog het op een sabbat begin. Die eerste sabbat van oktober in 2023. En diezelfde het 50 jaar later gebeur met die Hamas-inval 50 jaar na diezelfde sabbat wat dit bij die Yom Kippur dag sy gebeurtenisse geplaas het. Wanneer we 50 jaar terug diezelfde sabbat op die dag, op die datum. Die Yom Kippur oorlog het op een Hebreeuwse vakantiedag in 1973 die Yom Kippur feest, of die Versoendag feest, van Sapel gestuur. 50 jaar later het die Hamas aanval op die Hebreeuwse vakantiedag van Sapel gestuur op Yom Kippur 7 Oktober. Beide die Yom Kippur oorlog, sowel as die Hamas aanval, het die nasie Israel tot in sy kern geskit. 50 jaar uit mekaar. God het die jubeljaar gebruik om die nasie Israel te herstel en te bevestig. God, Satan maak gebruik om hierdie selfde dag met moord en met ellende oor die volk Israel te bring. Die Bybel praat van die magte van die duisternis en die boosheid in die geestelike realm. Efesiërs hoofstuk 6 praat van Jesus owerhede, wat die vernietiging van Godse voornemens soek. En in hierdie geval, die vernietiging van Israel. So ander woorde, die magte van die duisternis, die gees van die prins van Persie, is diezelfde bose gees in die gees van Hamas, wat deur Iran ondersteun word, wat die voornemens van Israel se vernietiging van stapel hou steen. Om die dinge van God, dit wat goed is, te neem en dit vir vernietiging gebruik, was die plan van die bose om God en sy mense skade aan te doen. En dit is niks anders as demonies nie. Wat openbaar dit alles? Die Bybel sê dat Israel aan die einde van die dag sal terugkeer en weer een nasie sal word. So dit het alles in 1948 gebeur en is die vervulling dageliks dat Jode na die land Israel terugkeer. Die Bybel het gesê dat Israel die middelpunt van omstredenheid sal wees, omdat hy in die einde van die dag sal terugkeer. Is Israel dus weer op 6 en 7 Oktober en nou later die middelpunt van nuusopskrifte van omstredenheid. En net soos wat God beloof het dat Israel sal terugkeer en dat die fokus op Israel sal wees as die volk van God, so het dit gebeur op die dag van 7 Oktober. Al die vorige oorloë en die wêreldkwessies is allemaal ou stories in die geskiedenis. Dit het plaasgevind. Maar tot vandag toe bly Israel staan. En hulle bly die story op almal se lippe en die fokuspunt van konflik. 'N antieke bose oorlog teen God. Dit het openbaar verder dat daar 'n voortdurende oorlog teen die Joodse volk is. En dat Satan nie sal ophou totdat hy Israel vernietig het of totdat God hom vernietig het. En ons lees in die Bybel dat laasgenoemde die waarheid gaan wees. Hierdie antieke oorlog, hierdie antieke stryd oorskry tyd en ruimte. Jy sal dit vind
dat Jodehaat oralster is, in Europa, in Azië, in Afrika, in Latijns-Amerikaanse lande, reg oor die wêreld. Selfs as daar geen Joodse mens in daar die land is, sal jy steeds Jodehaat vind. Jy vind dit in beide die moderne as ook in die antieke wêreld. In die middeleeuwe en almal gee 'n ander rede vir Jodehaat. Dis nie die rede wat die probleem is nie. Dis nie natuurlik nie. Dis 'n bo natuurlike, dis 'n geestelike, dis 'n demoniese, dis 'n direk van Satan aanslag. Die Bybel is duidelik dat God eg en werklik is. En sowel sy planne eg en werklik is met sy uitverkore Israel volk. So dit beklemtoon dan ook die realiteit van Satan se haat vir God, sy planne met die wêreld, met Israel en ook God se plan met Israel, met die wêreld deur Israel. Wat Hamas aan onskuldige babas, aan vroue en aan ou mense gedoen het, is presies dieselfde as wat die Nazi doodspatrollies gedoen het in die Tweede Wêreldoorlog om van huis tot huis te gaan en slagting en verwoesting en haat vir God en sy volk ontketen het. Dis geen toeval of spontane woede nie. Maar dis die groei van 'n uitgewerkte, goeie uitgewerkte plan deur Satan om God se planne te vernietig en die mense te gebruik as sy instrumente van terreur en vernietiging. Dis dieselfde gees wat die nazi's gedryf het. Is dieselfde gees wat die Arabiese lande in 1973 gedryf het, is dieselfde demoniese gees wat op 7 Oktober Hamas en die aan die aanvalle begin het. Israel is 'n fisiese nasie wat in 'n fisiese wêreld moet veg om aan die lewe te bly. Maar ons moet ook onthou, daar's 'n geestelike aanval teen Israel. En daarom onthou u dat die betekenis van die naam Hamas gaan oor om fataan, om fanaties te wees. Om met koers en met ywer soos 'n siekte binne in jou gedring te word om hierdie booshede te doen. Maar daar is ook 'n geestelike stryd wat ook geveg moet word en die kinders van God moet baie waaksaam wees en nie toelaat dat enige sonde of greep van Satan homself in ons lewens vestig en insluit. Want ons geveg teen duisternis en boosheid is werklik. Dit wat oorspoel in die wêreld vandag moet ons deur gebed en intreding weerstaan en beveg. En daarom moet daar vir Israel gebid word. Daarom sê die Bybel, bid vir die vrede van Jerusalem. Daar is Jode wat Jesus nie ken nie. Daar is 'n sionistiese groep wat 'n ander plan het vir Israel. En dit moet ons nie miskyk nie. Maar dat daar vir die volk Israel gebid moet word, is God se opdrag. Wat in Israel gebeur het, is deel van 'n 2000 jaar oue profesie van 'n Messias wat vir hulle koning gaan word. Die Jode wag al vir 2000 jaar vir 'n Messias, omdat hulle Jesus 2000 jaar terug verwerp het. Maar die vraag is, wat as die Joodse Messias reeds gekom het in die persoon van die Here Jesus en die meeste van hulle dit
gemis het. Indien dit wel so is, en dit is werkelijk so, dan sou hulle so volgens die Bybel wees soos 'n kudde sonder 'n herder. En as die wolwe na die kudde kom, sou hulle hulpeloos wees. En sal die huurlinge, so vir Johannes 10 sê, wegvlug. Want hulle is 'n volk, 'n kudde sonder 'n herder, want hulle die herder verwerp. Nou wag hulle vir 'n ander herder. Maar hy gaan nooit kom nie. Want die antichrist gaan hulle in die verdrukkingstyd weer mislei. En in die middel van die verdrukking, nadat hy vir hulle tempel gebou het, eis het Loman bid, en dan gaan hulle agterkom, dat is die valse Messias. En dan as hy kom, gaan hulle die merke in sy hande sien, van die Heer Jesus, en vir hom vra, wat is die merke? Hoekom is hy so geslaan? En dan gaan hulle agterkom, dat die Messias wat hulle verwerp het, by die kruisiging, die Messias was, wat eindelijk hulle vrede, en hulle beskerming sou gewees. Toe die Messias, bekend as Jesus, oor Jerusalem uitgekyk, het hy geween en gesê, O Jerusalem, Jerusalem, jou vrede is vir jou verborgen. Jy gaan nie vrede hê as jy my verwerp. Die dinge wat vir jou vrede verborgen is, of die dinge wat vir jou vrede verborgen gemaak is, maak jou herderloos. Het is belangrijk dat jy vanmorgen sal sien, dat dit wat vir jou moes vrede bring is er, vir jou weggesluit was, toe jy keuse gemaak het, om die ware Messias te verwerp. Nou is dit vir jou verborgen. Ek is jou vrede, sê Jesus vir die bevindelijke, maar jy het my verwerp, daarom kan jy nie vrede hê. Jesus het 2000 jaar gelede gesê, dat Israel vir ewige of vir ewig vrede sal soek, maar die oomblik wanneer iets vir hulle aanbreek, dat het lyk asof daar vrede gaan kom, dit sal verdamp en vrede sal ontbreek. Dit maak nie saak wat hulle doen nie. Hulle sal vrede nie vind sonder die Messias. Sonder die vredevors kan daar vir hulle geen vrede wees nie. Slegs wanneer hulle na hom toe kom, wanneer hulle die vredevors Jesus ontmoet, sal hulle ware vrede vind. Net in hom, in sy wil, kan hulle en elke mens vrede hê en in vrede lewe met ander mense rondom hom. Ek dink dit is 'n baie belangrike les ook vir ons in Suid-Afrika. As jy vrede met Jesus het, sal jy vrede met mense hê. Solank jy toelaat dat die Bybel rassehaat in jou lewe inblaas, sal jy nooit met ander mense in vrede kan hê nie, want jy verloor die God van vrede. Jesegiel 46 wil ek meer afsluit. Hy sê, laat dit vir julle genoeg wees, o leiers van Israel. Verwyder Hamas. Verwyder hierdie koorsagtigheid, hierdie fataniese stryd. Verwyder al hierdie eie verhoogde waardes, dat jy uitverkore volk is, en dat jy vir jouself sal veg. En doen wat reg is. Jesaja 60. En Hamas sal in jou land nie meer gehoor word nie. Ook geen verwoesting en vernietiging in jou grense nie. Maar jy sal jou muur, jou beskerming, redding noem. En jy sal jou poorte lof noem. Wanneer Israel hulle Messias ontdek, sal hulle vrede hê. En daarom sal Israel nie vrede hê, en sal dit nooit met Israel goed gaan. Maar Israel sal oorleef, want God gaan sy belofte. Maar dit sal nooit met Israel in sy land goed gaan. En Israel sal nooit sy land beset, sonder teestand, tot wanneer hulle die prins van vrede, deur Jesus, hulle werklike Messias, ontmoet nie.
Pas op wat je kies, als je niet met dit kan leven. Nie. Moet niet kies wat je niet meer kan leven of wat je niet kan hanteren. Tot hier, ons aanbieding oor hier die gedeelte.